Nee, verseker, ek dink dit is 'n baie ander span wat hulle speel ten oor die span wat in die finaal gespeel het. Dit is verseker 'n ander kompetisie. Dis 'n ander pitch, dis 'n ander weer, dis 'n nuwe jaar. So ou kan nie terugkyk na dit toe nie. Ons het hulle teruggejaag met sterkte onder hulle bene, maar dit is definitief 'n kompetisie en hulle gaan definitief harder kom om te wen. Ek meen hulle het ook 'n pak slag gekry laasweek teen die Stormers. So vir hulle was dit ook 'n lekker week nie, net soos vir ons. So hulle sal definitief kom met alles wat hulle het. Ja, ek dink hy is bietjie nat onder die voet, veral in die skrams, tot baie meer skrams geval as wat ons graag wil hê. En ek dink dis maar die groot ding, ek dink die beste is maar die span wat die vinnigste adapt op sal die rewards kry.